Rechtstreeks vanaf Brackenfell bedien die hele wereld jou stasie waar jy saak maak. Is inderdaad ingeskakeld bij jou stasie. Ons is bij die tweede uur van die program hier op hierdie vrijdag natuurlijk, die 15e van maart. Die 15e van mei. Ek het amper vir jou gevang daar. 15 mei 2020. En dis huis toe gaan tyd saam met Hein op Varipad saam met Hein. Jy luister na jou stasie. Dit was so pas 5 uur vanmiddag in die nuus. Die godsdienstgemeenskap pleit vir toestemming om bijeen te kom. Verlenging van vlak 4 kan tot maatskaplike onrus in Johannesburg lei. En Joe Biden sê mense wat Tara Reid glo, moenie vir hom stem nie. Pas hartelijk goeiemiddag, jy is ingeskakel by jou stasie en jy is natuurlijk hier by Varipad saam met Hein. Jou huisstuur uit program op jou stasie waar jy saak maak. Ek gaan vinnig vir jou verduidelik, natuurlijk jy kan jou stasie luister op verskillende platforms. Ons is beskikbaar op die internet by www.joustasie.net en ook deur middel van andere platforms soos bijvoorbeeld Simple Radio, wat beskikbaar is op die Google Play platform, as ook jy kan langs luister deur middel van MyTuner, beskikbaar daar op diezelfde platform en Radio ZA. Dit is die verskeie maniere waarop jy kan luister na jou stasie. Dan baie belangrik, ons wil ook vir jou vraag om hier te gaan inloer by ons Facebookblad. Ja, jou stasie het 'n Facebookblad, gaan kyk 'n bietjie wat daar aangaan, gaan like ons Facebookblad, www.joustasie.net en bly geskakel by jou stasie, want dis waar jy saak maak.